Welkom by die 3de episode van Vita Amp se ouerskapsreeks. Vir die wat nie weet waarvoor Vita Amp staan nie, Vita is die Latynse woord vir lewe en Amp is die afkorting van die Engelse woord amplified. By Vita Amp het ons 'n passie om mense te inspireer om 'n lewe in oorvloed te leef. Vita Amp is spesifiek gemik op gesinne, leiers en jong mense. Vanaand praat Johan Smith met ons oor bou 'n ark in jou huis. Ek hoop jou notaboek is gereed, want hier gaan ons. Hartlike hallo, dis so 'n voorreg en 'n lekkerte om weer saam met jou te kuier, waar jy ook al op hierdie stadium hierdie opname na kyk. Dankie dat ek daar by jou kan wees, dankie dat ek in jou huis kan wees, van Vita Amp se kant af, altyd 'n voorreg, veral as ek gesels oor ouerskap, as ek gesels oor gesonde gesinne, want dit is so my hart, dit is so die hart van waarvoor Vita Amp bestaan, onder andere, behalwe dat ons werk met jong mense, behalwe dat ons werk met leiers, spesifiek onderwysers en skoolhoofde en geestelike leiers, werk ons geweldig baie ook met gesinne, en dit is my so lekker om daaroor te kan praat en te kan investeer, ook in jou gesinslewe, en dalk 'n kosbare bydrae te kan maak, wat jou gesin net kan hegter maak en kan vorentoe vat. Nou vandag kom ek by 'n baie snaakse tema, en dit is wat ek noem, bou 'n ark in jou huis. Nou dit klink vreemd, gelukkig onmiddellik moet die woord ark moet 'n sneller wees vir jou, dit vat jou na Noag toe. So ja, die basis van wat ek vir jou gaan leer vandag, kom uit die verhaal van Noag uit. Want Noag het die opdrag gekry, Noag die ouer, Noag die pa, het die opdrag gekry van God af, gaan bou 'n ark. Daar's nie 'n wolkie in die lug nie, dit lyk nie of daar enige reën op pad is nie, maar Noag moet 'n ark gaan bou. Mense lag hom uit, sy eie familie lag hom uit, maar hierdie pa, hierdie ouer, bou aan die ark. Nou kom ek lees vir jou. Die eerste gedeelte wat ek vir jou gaan lees, is Hebreërs 11 vers 7. Omdat Noag geglo het hy God eerbiedig gehoorsaam. Daarom het hy die ark gebou. En hier kom ek nou. Hier is so 'n tipe van 'n drumroll wat ek hier wil insit. Hier kom die werklike rede vir die ark. Daarom het hy die ark gebou, om sy huisgesin te red. Ek dink bitter min mense het al ooit daaraan gedink, dat die ark alles te doen het, baie te doen het, met die redding van die huisgesin van Noag. Nou die lewende weergawe hiervan kry jy nou in Genesis. In Genesis 7 vers 1. Toe alles klaar was, het die Here vir Noag gesê, klim in die ark en vat jou gesin saam. Laat jou dink nie, 2 keer, jy lees dit in Hebreërs en jy lees dit in Genesis, die lewendige weergawe en daar waar die geloofshelde opgeteken is in Hebreërs 11, dat die ark gaan oor die gesin. Nou, hoekom sou dit so wees en hoekom is dit so relevant vir die tyd wat ek en jy in leef? Mense, 'n ark is 'n veilige plek. Dink nou terug aan Noag se jare, dink terug aan Noag se tyd, toe die ark nou relevant word. Met ander woorde, toe die reën kom, toe die water kom en dit styg en dit styg en dit styg. En alles en almal verdrink. Behalwe die enigste veilige plek op aarde, letterlik daardie tyd, was die ark. Alles op die ark leef en alles van die ark af is dood. En daarom is hierdie so 'n belangrike metafoor, so 'n belangrike simboliek vir die tyd wat ons in leef. Ouers, ek en jy is die Noags van vandag, wat die ark moet bou, die veilige plek moet bou vir ons kinders wat groot word in 'n gevaarlike, verwoestende en dekadente wêreld. Hierdie wêreld is nie 'n grap nie. Hierdie wêreld is nie maklik nie. Dit is nie maklik vir ons jong mense vandag in hierdie wêreld wat hulle in leef nie. Dis werklik of die hel los is. Dis werklik of
dit daaroor gaan om ons jong mense te verwoes. Vra my wat langer as 30 jaar met hulle werk. Ek het soveel empatie, soveel simpatie met hulle. Daarom sal jy my nooit kry afpraat op ja, die jong mense van vandag en vandag se jong mense dit en vandag se jong mense dat nie. Omdat ek empatie het met die wêreld, omdat ek begrip het en die wêreld waarin hulle groot word, regtig ken, omdat ek baie daaroor lees en baie daaroor navorsing doen en langer as 30 jaar betrokke is by ons jong mense. En daarom besef ek net hoe belangrik dit is vir ouers om 'n ark te bou in hulle huise. Met ander woorde, 'n plek waar jong mense veilig voel. 'n Plek waar jong mense graag wil wees. As hulle dan moet vlug in hierdie wêreld, laat hulle vlug na die huis toe, na die gesin toe, na die ark toe. Daarom is dit so belangrik dat ons huise moet 'n lekker plek maak. En ek sê die lekker in aanhalingstekens, want dit beteken nie 'n plek van geen dissipline en hier kan jy maak soos jy wil, wanneer jy wil nie. Dis glad nie wat ek bedoel met lekker nie. Lekker is 'n veilige plek, waar 'n kind emosionele sekuriteit ervaar en emosionele sekuriteit beleef. Soveel van ons jong mense beleef dit nie vandag nie. Gevolglik spring hulle af van die ark af. Hulle vlug weg van die huis af. Hulle vlug uit die gesin uit. Hulle versuip eerder in die dekadente waters van hierdie wêreld as wat hulle dit naby die huis sal waag of naby hulle gesinne sal waag. Weet jy, hoekom is 'n ark so nodig? Nou, ek het nou al vir jou 'n klomp goed verduidelik daaroor, maar 'n persoon wat dit fantasties verwoord is 'n man, Henry Nouwen, bekende skrywer gewees in die tyd wat hy geleef het, is 'n man wat die hart van God regtig verstaan het, en in een van sy boeke wat ek gelees het, het hy die hart van 'n jong mens so mooi verwoord. En ek gaan dit vir jou lees, en ek hoop elke ouer hart word diep aangeraak deur hierdie woorde. Hierdie woorde het my amper in trane gehad, jare gelede, toe ek dit vir die eerste keer gelees het. Hy skryf die volgende: And the cry that arises from behind all of this decadence and hokkies, sex, drugs and violence, close up the hockey, is clearly, is there anybody who loves me? Is there anybody who really cares? Is there anybody who wants to stay home for me? Is there anybody who wants to be with me when I am not in control? When I feel like crying? Is there anybody who can hold me and give me a sense of belonging? Daar het jy die hart van 'n jong mens vandag. Dis 'n kraai, dis 'n uitroep, 'n haatkraai wat uitroep: hoor my, sien my, gee om vir my, hê my lief, hou my vas, verstaan my, hê begrip. Ek weet ek maak droog met tye. Ek weet ek kies verkeerd met tye. Maar asseblief sien net my hart. Ek weet ek is goor met tye. Ek weet ek is mislik met tye. Ek verstaan partykeer self nie hoekom ek so optree nie. Maar omarm my net en hê my lief. Dit is die mooiste mooi wat enige iemand nog die hart van 'n jong mens vandag beskryf het. Ons jong mense het 'n haatkraai wat uitroep na belonging, en daai belonging moet ons vir hulle gee in die ark, in die gesin. Dis waar dit begin. Dan hoef hulle dit nie op ander plekke te gaan soek nie. 'n Verdere rede hoekom hierdie ark so belangrik is, kry ek uit die navorsing van die baie bekende Barna Foundation, wat jare gelede begin is deur die bekende George Barna. Nou, hulle bevind in hulle navorsing die volgende: Another element in this is personal involvement in their lives. They don't want people just coming in and dump spiritual stuff on them. They want people who come in and really have a heart for them. People who love them, who care about them, who genuinely want to help them. Nou daar hoor jy dit weer. Harde kliniese navorsing wat sê ons jong mense verlang en smag na diep innige verhoudings in gesinne.
diep innige verhoudings met pa en ma. Nou kan jy vir my sê, nee, nie my kind nie. Ek sê vir jou, jy maak die fout om na jou kind se liggaamstaal te kyk en jy mis jou kind se hart. Dis tyd dat ons as ouers weer die antennaatjies moet opsit en moet aansit, wat ons met geloofsoë moet kyk, wat ons met God se liefdesoë na ons kinders moet kyk, dat ons hulle hart se uitroep na omgee en belonging, dat ons dit weer raak sien, en nie net die liggaamstaal hoor en sien nie. Dis hoekom dit so belangrik is. Hoor wat sê Henry Nouwen vir ons, en hoor wat sê die Barna Foundation se navorsing vir my en vir jou as ouer. Nou, hoe doen 'n mens dit? Ek wil baie prakties raak. Ek is nogal of bekend of berig daarvoor. Ja, ek gaan nie net vir jou gooi met 'n Bybelversie nie, ek gaan vir jou hande en voete gee van hoe om dit te doen, want dit is belangrik dat ons die Bybel moet leef. Dis mos wat Jakobus vir ons leer. Geloof moet oorgaan in dade, in ons huwelike, in ons gesinne, in ons huise, in ons vriendskapsverhoudings, in ons werksverhoudings. Geloof moet oorgaan ook daar in dade. En dit is dieselfde met ouer-kind verhoudings. Dit is dieselfde met hoe bou ek die ark? En ek wil begin met die bekende woorde van Corrie ten Boom. Hierdie vrou is net so bekend vir haar diepte van haar vergifnis tydens die Tweede Wêreldoorlog, waar sy haar pa en haar suster verloor het in die Duitse konsentrasiekampe, waar hulle wreed gesterf het. En sy het lewendig daar uitgestap, net. En sy is bekend vir haar vergifnis vir die Duitse soldate, wat so aaklig was met haar en met haar pa en met haar suster. Nou, sy het in 'n wonderlike huis groot geword, en iemand het eendag vir my 'n boek uit Holland uitgebring van Corrie ten Boom, en sy skryf 'n paragraafie in hierdie boek, wat so belangrik is. The oval table in our dining room was the gathering place for hopes and dreams, the listening place for prayers and petitions, and the loving place for joy and laughter. Hoor weer hierdie 3 woorde. A gathering place, a listening place, en a loving place. Is dit nie wat 'n ark is nie? Is dit nie waarna ons kinders verlang nie? In haar geval het dit gebeur om die etenstafel. In hierdie selfde boek skryf sy partykeer die sop was maar partykeer baie waterig geweest, want hulle was nie wel af geweest nie. Maar hierdie liefde, hierdie ark, hierdie veilige gevoel het sy gekry elke dag van haar lewe by haar pa en haar ma om 'n tafel. So ek en jy, pa en ma, het die verantwoordelikheid om hierdie plek te skep, om hierdie ruimte te skep waar ons kinders weer kan veilig voel. En dan 'n volgende persoon by wie jy kan leer en ek kan leer is die baie bekende skrywer, outeur, 'n professor in teologie daar in Amerika. Dit is die bekende Leonard Sweet. En Leonard skryf so mooi in een van sy boeke die volgende: The most important thing that anyone can do to strengthen our families and reproduce the faith in our kids is to bring back the table. Met ander woorde, dis hierdie kreet wat uitgaan van bring die tafel terug. En Leonard is die een van die mense wat dit beklemtoon, en ek probeer regtig in Suid-Afrika, probeer ek een van daardie stemme wees wat ook net uitroep en uitskree, bring die tafel terug, want dit het alles te doen met verhoudings, dit het alles te doen met interaksie, dit het alles te doen, soos Corrie ten Boom vir ons gesê het, met listening en loving en gathering, en dan die belangrike, dit het alles te doen met geloof. Dis waar geloofsvorming van 'n kind kan plaasvind. Dan nog 'n bekende persoon. Een van my gunsteling predikers in die wêreld is Andy Stanley. Nou Andy het 3 kinders en al 3 is nou al uit die huis uit, 3 pragtige kinders, hy en sy vrou Sandra, en hulle 3 kinders is 'n baie hegte gesin, 'n pragtige gesin. 3 kinders wat uit die huis uit is vandag en al 3 die Here voluit dien. Hoe het hulle dit gedoen? Hulle het ten minste 4-5 keer per week by die tafel gesit en aandete saam geniet. En Andy vertel, hy sê dit is nie maklik gewees nie. Hy moes teen die kultuur in Amerika gaan, want die kultuur in Amerika is jy koop kos.
Die kultuur in Amerika is, jy eet uit of jy kry takeaways of wat ook al. Dis die kultuur in Amerika. So hy moes heeltemal, hy en sy gesin, teen die kultuur in Amerika ingaan terwille van goeie gesinsverhoudings. En dit is wat hulle gedoen het. Teen die kultuur ingegaan, min of meer 5 aande per week, saam geëet om die tafel. Sy vrou Sandra sê weer, sy het dit gereël. Sy sê, sy weet mos nou, sy het 'n besige program, Andy het 'n baie besige program, die kinders het besige programme, so, hoe gaan dit nie, dit is moeilik. Dis moeilik, is moeilik vir jou ook, dis moeilik vir my ook. So ons moet doelgerig wees, ons moet 'n besluit neem, ons moet intentioneel raak hiermee. En dis hoekom Sandra dit gereël het. Sy het aan die begin van elke week, het sy almal se programme gehad, en dan sy die 4 of 5 aande vasgemaak met hulle. En dit was verpligtend dan. Maar nadat sy na die besige programme gekyk het, dis die aande wat ons as gesin gaan saam eet, saam kuier, saam luister, saam gesels, en saam geloof doen om die tafel. Die baie bekende skrywers, Ted en Amy Cunningham, hulle het 'n boek geskryf oor die tafel en die belangrikheid van die tafel, en hulle sê onder andere in hierdie boek, so terloops, die boek se naam, Come to the Family Table, kom ek noem hom net weer vir jou, Come to the Family Table, geskryf deur Ted en Amy Cunningham. En daar in die boek is daar so 'n kort stukkie wat ek graag vir jou wil uitlig. Hulle sê, food and family bring us to the table. Stories, games and laughter keep us there for hours. Thoughtful food and conversations create meals worth repeating. We want our children to leave home and establish family tables of their own. Wow, is dit nie 'n mooi doelwit wat hierdie pa en ma het nie. Ons kinders moet 'n sekere kultuur gewoond raak in ons huis, dat eendag as hulle uitgaan en hulle eie gesinne het, moet hulle aangaan en voortgaan met hierdie kultuur. Wat is hierdie kultuur huidiglik in jou huis? Dit is wat jy jouself moet afvra. Is dit 'n ark? En leer jy jou kinders en wys jy vir jou kinders en demonstreer jy vir jou kinders 'n ark, sodat as hulle eendag groot is, hulle die ark kan gaan bou in hulle huise. Hoor hoe mooi weer. Food and family bring us to the table. Stories, games and laughter keep us there for hours. So hulle doen die lewe om 'n tafel en hulle geniet mekaar om 'n tafel. Ag, hier's nog so 'n paar ander praktiese wenke. Ek hou ons altyd daarvan om vir paas en maas en vir gesinne hande en voete te gee. Praktiese goed wat jy kan gaan doen. Gee jou kind gefokuste aandag. Weet jy, baie keer gee ons kinders afgeskeepte aandag of tweede beste aandag. Gefokuste aandag is so gerig. Dit is so op jou kind gerig. Gefokuste aandag is byvoorbeeld om te gaan stap met jou kind. Anders is net jy en jou kind. Dis byvoorbeeld om te gaan koffie drink of 'n milkshake te gaan drink wanneer jy weer mag, wanneer jy weer kan, en jy sit reg oorkant jou kind. Met ander woorde, die oogkontak is daar, die liggaamstaal is daar, dis gefokuste aandag. Gefokuste aandag sit die tegnologie af. Gefokuste aandag kan jy in die kar gee veral, wanneer jy en jou kind alleen ry. Gefokuste aandag help om 'n ark in 'n huis te skep. Leer die dissipline aan van vra. Met ander woorde, belangstellende vrae. Jy kan nou kritiese vrae ook vra, bly weg daarvan. Maar wanneer jy vir 'n kind regtig wil sê, maar weet jy wat, jy het nou my volle aandag, jy het my gefokuste aandag en ek luister werklik, ek stel werklik belang, dan vra jy vra. So leer die dissipline aan van oop vra om jou kind aan die gesels te kry en jy, terwyl jou kind die vrae beantwoord, gee gefokuste aandag. Maak jou huis 'n lekker plek. Weet jy, reël pretgeleenthede. Laat humor deel wees van jou huis. Ek sê, weet, 'n ark kan 'n klein plekkie word. 'n Huis kan 'n baie klein plekkie word. Jy kan 'n 4 slaapkamer huis hê, jy kan 'n mansion hê, jy kan 'n 5 slaapkamer hê. Dit kan baie klein wees as daar nie pret is nie, as daar nie humor is nie, as daar nie lag is nie. Doen dinge saam in die gemeenskap. Ek plaas soveel nood in die gemeenskap reg rondom jou. Maak nie saak waar in Suid-Afrika jy is of selfs in die wêreld jy is nie, daar's nood. En dis als goed wat jou kind laat verborge en veilig voel. Doen 'n pa-dogter date.
Doen 'n ma-seun date en 'n pa seun en 'n whatever. Ek bedoel jy verstaan wat ek bedoel. Maak sulke afsprake. So daar's 'n klomp praktiese goed wat 'n mens kan doen. Mense, dis nie net 'n Bybelvers wat hang in die lug nie. Dis nie net 'n geestelike gedagte wat hang in die lug nie. Dis 'n geestelike gedagte uit die woord uit waaroor die Here ernstig is. Bou 'n ark in jou huis. Maak dit 'n veilige plek. Maak dit 'n lekker plek vir almal. So ouers, kom ons gaan doen dit. Dis die uitdaging vir jou, dis die uitdaging vir my. Nie net in hierdie grendeltydperk nie. Nie net in hierdie tyd van social distancing nie. Dis vir elke dag. Kom ons vestig nou die kultuur in ons huise dat ons kan aangaan na die tyd daarmee. Ag, ek hoop weer jy het 'n klomp praktiese goed gehoor vanaand, 'n klompie goed geleer, wat jy regtig kan gaan doen. Wat jy kan gaan leef. Dis vir my 'n voorreg om saam met jou te kuier. Dis vir Vita Amp 'n voorreg om in jou huis te kan wees. Ja, kom ons doen hierdie saam. Kom ons gaan maak hierdie wêreld 'n beter plek deur gesonde en gelukkige gesinne. Nou ja, dan sit dit totsiens van my kant af en dit is letterlik 'n tot volgende week wat ek jou weer gaan sien en weer saam met jou gaan kuier. Totsiens hoor. Volg ons op sosiale media op Instagram en op Facebook en bly op hoogte van sake. Indien jy 'n finansiële bydrae wil maak tot Vita Amp, is jy meer as welkom om die Zapper-kode te gebruik of gaan loer op ons webtuiste vir ons bankbesonderhede. Jou bydrae sal help dat Vita Amp kan voortgaan om nog vir lank 'n verskil te maak in die lewens van gesinne, jong mense en leiers. Ons groet tot volgende week, 30 April, weer hier op Facebook Live.